Johannes 1. In die ou tyd as mense boeke geskryf het die eerste gedeelte van 'n boek die opsomming bevat van wat in die res van die boek gaan gebeur. En die evangelie van Johannes is dieselfde. Van hoofstuk 1 vers 1 tot 1 vers 18 is eintlik wat Johannes sê die opsomming is waaroor hy gaan skryf. Gewoonlik in die inleiding van so 'n boek sal hy die belangrikste temas skryf waaroor die boek gaan. En in die evangelie van Johannes kry jy dieselfde. Een van die belangrikste temas wat jy sommer heel eerste gaan raak sien, is dat Jesus regtig God is. Ons sê mos altyd dat dit God is wat die wêreld geskep het. Wel, Johannes sê dat die wêreld deur Jesus geskep is. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. Johannes 1 vers 3. Daar is ook baie interessante raakpunte tussen Johannes se evangelie en die res van die Bybel. Ons lees mos byvoorbeeld in Genesis, dat op die eerste dag lig en duisternis van mekaar geskei is. Maar eers op die 4de dag het God die son gemaak. Die vraag is dus altyd, watter lig het die aarde met al die groen plante daarop, tot op daardie stadium verlig, as die son nog nie gemaak was nie? Wel, in die boek Openbaring, die ander boek wat deur Johannes geskryf is, lees ons dat daar eendag in die hemel ook nie 'n son gaan wees nie. Want Johannes sê in Openbaring 21 vers 23, die stad het nie die son en die maan nodig om hom te verlig nie, want die heerlikheid van God het hom verlig, en die lam is sy lamp. Nou, hierdie selfde gedagte wat ons in Genesis en in die boek Openbaring kry ons ook in die evangelie van Johannes. Johannes sê dat daar in Jesus 'n soort lewe was. En die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Johannes 1 vers 4. Lig en duisternis is twee temas wat ons baie gaan teekom in Johannes se evangelie. En weer sê Johannes, die ware lig wat elke mens verlig, was aan die kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld het deur hom tot stand gekom, en tog het die wêreld hom nie erken nie. Johannes 1 vers 9 tot 10. Dit bring ons eintlik by 'n ander tema, wat ons ook baie in Johannes se evangelie gaan raakloop, naamlik dat die wêreld teen Jesus is. Johannes probeer vir ons sê dat mense het so ver afgedwaal van die waarheid af, dat hulle God se vyande geword het. En daarom sê hy, Jesus het na sy eiendom toegekom en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Johannes 1 vers 11. Dit is so hartseer om dit te lees, want dit moes God se hart baie seer gemaak het. Daarom moet ons altyd onsself afvra of ons nog God se vriend is. Daar is ook ander voorbeelde hoe Johannes in hierdie openingsverse probeer sê dat Jesus God is. Dalk onthou jy nog dat toe die Israeliete in die Ou Testament uit Egipte getrek het, deur die woestyn op pad na die beloofde land toe, het hulle die verbondsark gemaak. En dit was vir hulle 'n simbool van God se teenwoordigheid. Die verbondsark was binne in 'n verbondstent toegemaak. En dit het oral saam met hulle getrek. Die verbondstent was altyd in die middel van die volk opgeslaan, om daardeur te sê dat God tussen sy mense is. En nou vir die interessante. Johannes sê, die woord het mens geword en onder ons kom woon. Johannes 1 vers 14. Daardie woordjie woon beteken in die oorspronklike tale waarin die Bybel geskryf is, eintlik, hy kom tent opslaan. So eintlik sê Johannes, dat net soos wat God in die Ou Testament tussen sy mense was, deur middel van die verbondstent, net so het God tussen sy mense kom tent opslaan, deurdat Jesus tussen ons kom woon het. En vandag weet ons dat God nie ver van ons af is nie. Deur die Heilige Gees is hy vandag naby aan my en aan jou. So Johannes sê, die woord het mens geword en onder ons kom tent opslaan, en ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes 1 vers 14. Hier sien ons nog twee belangrike temas van hierdie evangelie. Eerstens, Johannes is 'n ooggetuie. Hy het self vir Jesus met sy eie oë gesien en hom geken.
Dit maak hierdie evangelie anders as byvoorbeeld die evangelie van Lukas. Ons moet dit wat Johannes skryf ernstig opneem. Die ander tema wat ons sien, is die woordjie heerlikheid. Sjoe, dis 'n belangrike woord vir Johannes en jy kan gerus dit omkring elke keer as jy dit raak lees. Heerlikheid is nog iets wat net God het. So in effek is Johannes besig om vir ons nog 'n keer te sê dat Jesus regtig God is. As jy dit op hierdie stadium nog nie gehoor het nie, dan sluit Johannes sy opsomming af deur seker te maak jy hoor hom, want in die laaste vers van daai opsomming skryf hy in Johannes 1 vers 18, en niemand het God ooit gesien nie, sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Ja, dit is die belangrikste boodskap van die evangelie en dit loop as 'n tema dwars deur die boek, tot aan die einde, as Thomas op sy knieë voor Jesus neerval en sê, Here en my God. Ja, 'n ander tema wat ook in die openingsverse na vore kom, is die onderskeid tussen wet en genade. Johannes sê, in Johannes 1 vers 17, God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Moses was mos in die Ou Testament en die volk moes God dien deur die 10 gebooie te onderhou. Wel in die Nuwe Testament het ons genade ontvang, want nou kan ons vir Jesus volg. Baie van die verhale wat Johannes oor Jesus gaan vertel, handel oor mense wat God nog probeer dien het deur lysies van moets en moenies te onderhou. Hulle was wetties. En Jesus kom verras ons deur vir ons te wys hoe liefdevol God regtig is. As Johannes klaar sy opsomming gegee het, begin hy om die storie oor Jesus te vertel. Hy kies om die storie te laat begin by Johannes die Doper. So daar's nou 2 Johannese en jy moet nie met hulle die mekaar raak nie. Ons kry die disipel Johannes, wat hierdie evangelie geskryf het, en ons kry Johannes die Doper, wat mense gedoop het. Hy was 'n soort profeet. Ons kan baie by Johannes die Doper leer. Hy was baie nederig en hy het altyd gesorg dat Jesus die belangrike ene is, belangriker as wat hy self is. Hy het byvoorbeeld gesê dat hy nie eers werd is om Jesus se skoene los te maak nie. En hy het dit bedoel ook. Hy het ook altyd mense se aandag op Jesus gevestig. Toe Jesus eendag verby hom geloop het, het hy vir die mense gesê, daar is die lam van God wat die sondes van die wêreld wegneem. Johannes 1 vers 29. Daardeur het hy eintlik al geprofeteer dat Jesus vir ons sonde sou sterf. En Johannes vertel ook dat hy die Heilige Gees soos 'n duif op Jesus sien neerdaal het en op hom sien bly het. Nou dis nogal belangrik want tot op hierdie stadium was daar net sekere mense, soos konings en priesters en profete, wat die Heilige Gees ontvang het, en dan het die Heilige Gees ook net vir kort rukkies by hulle gebly. Maar Johannes sê, die Heilige Gees was altyd by Jesus, so asof hulle een is. En te danke aan Jesus is die Heilige Gees vandag ook by elkeen van ons, by my en by jou, en nie net vir klein rukkies nie, maar vir altyd. Die volgende verhaal wat ons in hoofstuk 1 teekom, is die ontmoeting tussen Jesus en die eerste disippels. Ons sien hoe Filippus vir Nathanael na Jesus te bring. Dit is nogal 'n mooi eienskap van Filippus. Ons lees 4 keer van hom in die evangelie van Johannes. En in 2 van die kere bring hy iemand na Jesus. Mens kry nogal die idee dat Filippus baie gehou het van Jesus en hy wou net almal aan Jesus voorstel. En dit is belangrik dat ons vandag nog dieselfde sal wees. Ons sien ook dat Jesus vir Nathanael al gesien het toe hy onder 'n boom gesit het waar niemand anders hom kon sien nie. Net God kon dit geweet het. Want Jesus is God. En God weet ook alles van my en van jou. Ons geheuevers vir hierdie week is Johannes 1 vers 12. Memoriseer dit aan die einde van die week, want dit is 'n vers wat jou nog baie gaan help. As jy al ooit gewonder het of jy regtig God se kind is, of dalk is jy partykeer bang om dood te gaan, of miskien kom die duiwel partykeer na jou toe en dan kom lieg hy vir jou en dan sê vir jou dat God nie regtig vir jou as kind wil hê nie, dan kan jy sommer hierdie vers hardop sê, Johannes 1 vers 12, maar aan almal wat hom aangeneem het
Die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God genoem te mag word. Ja, dit is hoe 'n mens God se woord vir jouself toeëien. So, lekker lees en onthou om daai vragies vir my te stuur. Groete!